Hallo en baie welkom by Keerpunt se online episode vir vandag. Die laaste punt waarna ons gaan kyk na wat liefde regtig is, is seker een van die moeilikste lesse wat ek en jy moet leer. Een van die moeilikste dinge wat ek en jy moet toepas in ons lewe en in ons verhouding met mense. En dit is vergifnis. Liefde beteken om te vergewe. Nou, ek ken nie 'n story nie, ek weet nie waardeur jy is nie, ek weet nie wat met jou gebeur het nie, ek weet nie hoe mense jou al hanteer het nie, maar vandag wil ek kom en jou aanmoedig en regtig ietsie met jou deel wat Jesus aan my kom openbaar het, 'n ruk terug, en wat ietsie wat soveel bevryding bring, ietsie wat so mense so los laat voel, so oop laat voel, so vry laat voel, van dinge wat ons probeer vashou, van hierdie kettings wat die duivel probeer gebruik om my en jou vas te hou, om nie vorentoe te beweeg nie, en dit is vergifnis. Nou, vergifnis, my en jou, jy dink dalk, okay, maar, ach, ek het almal vergewe, daar is niemand in my lewe wat ek nog nie vergewe het nie, of ek weet nie dat jy weet nie, jy weet nie wat daai persoon aan my gedoen het nie, jy weet nie hoe seer hulle my gemaak het nie. Ek wil vandag graag 'n vers met jou deel, Kolossense 3 vers 13, dit sê, verdra mekaar, en as enige een 'n klagte teen iemand anders het, Vergewe mekaar, soos die Here julle vergewe het. En iemand het een keer vir my iets gesê, toe ek gesukkel het om iemand anders te vergewe, is, God het reeds daai persoon vergewe. So, wat keer my en jou? Ja, gevoelings kom in die pad en emosies, en baie keer is dit soos hierdie barrier wat tussen my en hierdie persoon is, maar hierdie vers sê vir ons, vergewe mekaar, soos wat God julle reeds vergewe het. En as ons net ons mindshift kan kry op 'n plek waar ons besef, okay, maar ek maak ook foute. Ek maak ook mense seer, ek stel ook teleur, ek doen nie altyd wat van my verwag word nie. En dieselfde met my verhouding met God. Ek doen elke liewe dag sonde, elke liewe dag doen ek goeders wat God teleur stel. Maar steeds vergewe hy my. As ons daai kan besef, dan gaan dit vir ons dit bietjie makliker maak. Dit gaan nooit maklik wees nie, dit gaan nooit net iets wees wat ons dink, okay, ek gaan nou daai persoon vergewe en dan sit oor en verby nie, dis 'n proses. En baie mense gee op vergifnis teenoor mense, want hulle, dis nie 'n instant ding nie. Hulle dink, okay, as ek nou sê ek vergewe jou, dan is al daai gevoelings weg, dan is al daai emosies weg, maar dit is nie dit nie. Dis 'n proses, dis iets wat ek en jy daagliks die besluit moet maak. Maar wanneer ons dit doen, dan kom daar bevryding. Wanneer ons dit doen, dan word ons losgemaak van hierdie chains wat ons vashou. Hierdie dinge wat my en jou terughou. En elke keer wanneer die duivel wil kom en jou herinner, maar onthou jy wat daai persoon gedoen het. Onthou jy hoe hulle jou sleg gesê het. Onthou jy dat hulle jou verneder het voor almal. Die duivel wil heeltyd kom en hierdie goeders in ons koppe kom plant en dan kom dinge op soos revenge en karma. Waarin baie mense glo en mense dink, okay, maar as jy iets sleg teenoor my gedoen het, moet daar iets sleg met jou gebeur. Maar dis nie die God wat ons dien nie. Die God wat ons dien is 'n God van liefde en vergifnis. En hy vra van my en jou om daai selfde liefde en vergifnis wat hy vir ons gegee het, te deel met die mense om ons. So dis net 'n gedagte wat ek by jou wil los vandag. Ek hoop dit beteken vir iets. En ek hoop dit help jou in die proses van vergifnis. En ek wil jou uitdaag. As daar iemand is in jou lewe vandag, as jy weet jy moet iemand vergewe, as daar iemand is wat jou iets aangedoen het, vergewe hulle. Dit beteken nie noodwendig jy moet nou weer beste vriende met hulle wees of hulle vertrou met alles binne jou nie, glad nie. Dit beteken net dit maak jou vry van dit wat tussen jou en daai persoon gebeur het wat jou terughou. En dit wat Jesus oor jou lewe beplan, dit hou jou terug van dit af. So as jy kan vergewe, gaan jy kan loskom. Kom ons lei dit oor, dan bid ons saam. Here, U weet dat vergifnis vir ons soms so moeilik is. U weet waardeur elke persoon wat hierdie kyk gegaan het al, Here. U weet hoe mense hulle seer gemaak het en teleurgestel het. Hoe mense een ding gesê het en 'n ander ding gedoen het. Hoe mense by hulle kom steel het. Hoe mense verwoesting in hulle lewe gebring het, Here. Here, party mense sukkel selfs om U te vergewe vir dinge wat gebeur het. En vandag wil ek om vra dat U hulle harte sal kom oopmaak, sal kom sag maak. Dat U Gees binne hulle harte kom woon en regtig waar vergifnis sal bring, Here. Dat hulle eersin sal besef dat hulle ook vergewe is, dat hulle vrygemaak is. Here, en dat hulle dan uit dankbaarheid oor die vergifnis wat U vir ons gee,
vergifnis teenoor ander mense sal toon. Dat ons uit dankbaarheid sal besef dat ons verdien dit ook nie. Al verdien daai persoon dit glad nie, al is dit wat hulle gedoen het so verkeerd, verdien ons dit ook nie, Here. En daarom sê ons dankie, dankie dat U ons vergeef, dankie dat U elke dag vergifnis oor ons lewens spreek. Jesus, dankie dat U U lewe gegee het, sodat daar vergifnis vir ons kan wees. En help ons asseblief, Here, in hierdie proses van vergifnis. U ken ons harte en U weet presies wat met ons gebeur het en waar dit ons gaan. So help ons asseblief, Jesus, om hierdie vergifnis vir ander mense te wys. Ek bid dit ons in U naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy vandag weer ingeskakel het. Onthou, ons inpersoondienste is weer aan die gang. So, keerpunt is elke vrijdag van 6 tot 7 is die diens en dan 8 uur, tot 8 uur toe keir ons lekker saam. En stoomse dienste is dan van 6 tot 8. Die diens self is net 'n uur lank en ons keir ook voor en na die tyd. Lekker fun and games en ook elke sondag 7:45 en 9:45. So graag saam met jou inpersoon ook wil keir. Ons hoop ons sien jou dan volgende week.